Goeiemôre. Net 'n kort gedagtetjie vandag. Ja. Vandag deel 3. Die liefde. Wat is liefde? Liefde is lankmoedig, geduldig, vriendelik. Dis nie jaloers nie. Dit neem nie aanstoot nie, praat nie groot nie en is nie opgeblaase nie en dit soek ook nie sy eie belang nie. Dit is nie verbitterd nie en reken die kwaad nie toe nie. Luister, die liefde glo alles, hoop op alles, bedek alles en dit verdra alles, sê 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 7 vir ons. Ja. Moet nooit moed opgee met mense nie. Jesus het nie op jou en op my moed opgegee nie. Of jy nou glo en hoop dat iemand wat jy liefhet 'n Christen sal word, of hul gedrag sal verander, of 'n einde sal maak aan 'n slegte verhouding, of ophou dwelms gebruik, of hulle studies voltooi of huis toe kom om werk te kry, hou aan glo, verandering is moontlik. Moenie moed opgee met diegene wat jy liefhet nie. Jou geduldige liefde en jou geduldige gebede en getrouheid is dalk net wat iemand nodig het om 'n totale ommeswaai na Jesus toe te maak. Ja, God is liefde en hy gee nooit moed op met ons nie. Sien ons in 1 Johannes 4 vers 8 nie. Kies dus om met dieselfde ingesteldheid as Jesus te lewe. Glo in die mag van liefde om enige een en enige iemand te verander. Probeer dit en vertrou God vir die res. Seën, vrede, genade en barmhartigheid vir jou, geliefde kind van God, en ook van Jesus Christus. En dit is deur die werking van die Heilige Gees in ons harte dat ons dit aanneem. Amen.